saints adore, casting down their golden crowns around the glassy sea. Cherubim and I'm
Broers en susters, vriende, geliefdes, ons is huiskerk en dis vir ons so groot voorreg om nog saam te kan wees. Jy weet, ek wil hê sommer julle moet vandag in julle huiskerk ook kan dink aan daardie mense, daai broers en susters wat in vervolging is en mense wat nie godsdienstvrye het nie en nie kan geniet wat ons dit kan vandag kan geniet nie. Ek wil sommer jy moet sommer dink aan mense wat nie die vryheid het om onder die geklank van die ware evangelie te sit nie. Wat 'n voorreg het ons daarin en jy weet, ek het jare terug het ek so lied gesing op universiteit. Count your blessings one by one. The big or small, whichever comes your way. En ek wil hê dat julle nou 'n geleentheid sal maak en julle dankbaarheid sal betoon teenoor die Here vir sy goedheid en sy guns. Maak sommer gou 'n tydjie en dan bid julle saam. So vriende, verlede week het ons gesels oor die laaste gedeelte van wat ek sommer noem die hartklop van die evangelie van Galasiërs. So vanaf hoofstuk 3 en 4, daai twee hoofstukke saam. En ons het eintlik die vraag gevra wat beteken die wet dan? Ons gepraat oor hierdie paidogogos, hierdie tugmeester wat ons na Christus toe wil bring. Dit was 'n wonderlike geleentheid om daaroor te kan praat. Toe het ons aan die einde gekom in vers 29 wat sê: "En as julle dan aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename." So met ander woorde, as julle nou aan Christus behoort, as julle tot daai age of accountability gekom het waar ons verlede week gepraat het, en jy het regtig in die Vader se huis ingekom en Christus aangeneem as die plan van God, as die enigste weg, waarheid en lewe, dan sê die skrif, is julle die nageslag van Abraham. Dit beteken, al daai verbondsbeloftes wat God aan Abraham gemaak het, is jou deelagtig. Ja, dit is enorm. Om te dink, God sal vir jou seën, hy sal vir jou skild wees, hy sal jou rotsvesting wees, jou panser, hy sal jou tot seën wees, hy sal vir jou God wees, jy sal vir hom 'n volk wees, maar ook dat jy tot seën sal wees, omdat jy nou leef in hierdie belofte. En alles wat opgebou het in die Galasiërs evangelie is dat dit bekragtig word deur die belofte van die saad, enkelvoud. En daardie saad is natuurlik Jesus Christus. Die rede hoekom ek dit aanhaal, staan mos in hoofstuk 3 vers 16 wat ons 2 weke terug oor gepraat het. Nou is aan Abraham die beloftes toegesê en aan sy saad. Hy sê nie en aan die sade asof dit op baie sê nie, maar op een en aan jou saad, dit is Christus. So uiteindelik is die bedoeling dat God se hart is dat ons geregverdig word deur geloof, dat ons kinders van Abraham sal wees. Met ander woorde, ons deel in dieselfde belofte, geregverdig gemaak deur ons geloof. En nou besef ons is uitverkoop aan die saad, aan Jesus Christus. Maar meer as dit, ons is erfgename. En Paulus het so mooi hieroor geskryf al in Efesiërs. Jy sien, ons kan nie hierdie goed losmaak in die evangelies nie, want in Efesiërs het hy al so kosbaar gesê, julle het die evangelie van julle redding gehoor, julle het dit geglo, julle is verseël deur die Heilige Gees en julle die onderpand van julle erfdeel ontvang. Ons deel nou in dit. In Efesiërs 1 en die eerste hoofstukke paar gedeeltes sê hy eintlik so kosbaar is dat kom ek lees dit vir jou wat beteken dit in daai saad. Hy sê daar in Efesiërs, ek wil net daarby uitkom. Hy sê in Efesiërs 1, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat julle geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons
voorbeskik het om ons as sy kinders aan te neem en vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbehaag van sy wil, tot lof van die heerlikheid van die genade waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Nou dit speel vir ons uit in alles wat Paulus nou eindelijk in belofte sê. Nou kom ons in hoofstuk 4, die laaste paar minute wat ek wil hê, julle moet nou deurlees hoofstuk 4 vanaf vers 1 tot 11. Ek gaan dit nou nie lees nie, ek wil sommer vra dat julle dit in die groep sal deurlees. Maar hy begin in hoofstuk 4 met die woordkie maar ek sê, met ander woorde, hier het nou betrekking, die argument wat nou gaan kom, het betrekking op dit wat vooraf gesê is, die vraag wat vooraf gevra is. Hy sê, solank as die erfgenaam 'n kind is, verskil hy niks van 'n dienskneg nie, al is hy heer van alles. Nou hier is my sekerlik een van die kosbaarste gedagtes. Nou ek gaan nie vir jou alles kan ontleed wat hier staan nie, want dan gaan ons vir 4 ure moet praat. Ek wil so hier of daar 'n gedagte met julle deel, en dan kan dis redelik voor die hand liggend, en dan kan julle jouself hieroor gesels. Maar hy sê, solank jy die erfgenaam, nou, dis belangrik om hier te besef, dat die erfgenaamheid, die belofte van erfgenaam, die erfenis, kom deur die geloof in Jesus Christus. Maar nou kan het gebeur, dat jy in jou leeftyd Jesus Christus aanvaar. Nee, jy ken hom, jy volg hom, jy bely hom, maar jy bly 'n kind. En omdat nou verlede week het ons gepraat oor die verskil tussen kind en seun, nee. So ek gaan nou vir jou hier bietjie die Griekse teks ook weer 'n bietjie oopbreek. Hy sê, solank as die erfgenaam 'n kind is, en die woordjie vir kind hierso is nie goeios of teknon, wat 'n seun beteken, wat in 'n age of accountability kom nie, dis die woordjie nepios in Grieks. En dit is een wat nog nie by die age of accountability gekom het nie. So hy sê, solank as die erfgenaam 'n kindjie eintlik bly, verskil hy niks van die dienskneg wat onder die wet staan nie, wat nog daar in die imprisonment, in die tronk eindelijk is, in bewaring gehou word nie. Nou, dis een geweldige saak wat eindelijk hier op die tafel kom, want het kan gebeur dat jy jou lewe in afhanklikheid en geloof wel in Jesus Christus plaas, maar jy bly absoluut een kind wat nooit tot die age of accountability kom nie, jy groei nooit in die geloof nie, jy maak nooit daar die beloftes wat jou deelagtig geword het, as 'n volwasse mens jouself nie, jy groei nie verder in die Vader se huis en heiligmaking nie, jy bly absoluut in jou kinderskoene. Nou, daar is so enorm baie tekste wat ek nou kan aanhaal, en julle slim genoeg om hulle allemaal te ken, wat eintlik sê, ons kan nie by die eerste beginsels van die wêreld bly nie, ons kan nie net bly by die eerste dingetjies nie, ons moet vol groei tot die volmaakte, ons moet groei in heiligmaking, ons moet deelagtig wees in al die beloftes, ons moet aanhou stap in dit wat die Here vir ons gebring het. Want die waarskuwing met die maar in hoofstuk 4 se begin is, solank as die erfgenaam 'n kind is, verskil hy niks van 'n dienskneg nie, al is hy heer van alles. Met ander woorde, die Here kan vir jou alles kom gee het, hy kon vir jou alles oopgebreek het, hy kon in sy seun vir jou die volle spektrum van al die geestelike seëninge wat daar in die hemel is kom gee het. Maar omdat jy kind bly en nie saam groei in hierdie volheid nie, dis die waarskuwing ook hierso, is dat moenie, jy weet, Hebreërs het dit onlangs vir ons so mooi gesê, moenie veragter in die genade nie, moenie agterraak nie, moenie net sê, maar, ach weet jy wat, dis nou maar hoe ek is, ek verstaan nie die skrif nie, ek kan dit nie aanhaal nie, ek bly maar nie net hier waar ek is, nee, leef in die krag van die Gees. Ons het nou in die vorige hoofstuk hier woorde gehoor, soos jylle die Gees ontvang, die krag van die Gees werk in jylle, die belofte van die erfenis word deur die Gees lewend gemaak in jou hart. Dus die terminologie, die waarhede, die beloftes, wat soos vars brood oopgebreek is vir jou. So weer, solank as die erfgenaam, en dis die punt, jy is 'n erfgenaam deur die belofte, maar as jy kind gaan bly, verskil jy eintlik niks van die dienskneg nie. Nou dis 'n aanklag, moenie daar bly nie, al is hy heer van alles. Hoor wat sê die skrif, maar hy staan onder voogte en bestuurders tot op die tyd tevore deur die Vader bepaal. Nou hierdie voogte en hierdie bestuurders vorm deel van die huishouding wat ek verlede week probeer verduidelik het van die pedagogos. Hierdie slaaf wat eintlik hierdie kinders, hierdie autoriteit van die ouers ontvang om hierdie kinders groot te maak en te dissiplineer en te tugtig. Nou Paulus gebruik hierdie terminologie wat letterlik in huise gebeur het, hierdie pedagogos, hierdie tugmeesters, met in samenwerking met nog mense in die huis, en nog mense in die huis is voogte en bestuurders, en hierdie drie, die voogte, die bestuurders, die pedagogos het dieselfde funksie gehad, hulle het, jy staan onder hulle autoriteit, onder hulle dissipline, tot op 'n punt.
totdat hulle jou kan bring waar jy in 'n age of accountability kom en nie meer 'n nepios, 'n kindjie in sy elementêre skoentjies is nie, maar 'n technon of 'n huios is. 'n Huios is wat 'n sonship gekom het in aanvaarding van ek is nou in die huis van die Vader. Hy is my Abba. Die Gees roep in my uit Abba. Ek is in die huis van die Vader. Ek deel in hierdie volheid. Elke belofte wat ja en amen is in Jesus Christus is myne. So, wat jy moet hoor is, kies jy nog steeds, jy weet, om onder heerskappy te staan van 'n tugmeester, 'n voog of 'n bestuurder? Of wil jy onder die lieflikheid van Christus kom staan? Wat die Gees iets in jou doen, hy roep nog ewe uit, Papa, ek behoort nou aan Jesus, ek sal my ooit van hom kan skei nie. Dan is jy vrygemaak. Die skrif sê, tot op die tyd tevore deur die Vader bepaal. Met ander woorde, in die huishouding het die Vader ook bepaal, daar sal 'n tyd kom, prakties gesproke, wanneer my kind in 'n age of accountability sal kom. Maar Paulus gebruik hierdie terminologie in die huishouding sodat die eerste eeuse Christene kon verstaan. En hy breek dit vir ons oop in geestelike waarheid en hy sê, weet jy wat, dat die Vader het die tyd van volheid bepaal, dat sy seun sou kom, die saad van die belofte. En wanneer sy seun sou kom, die saad van die belofte, het die tyd aangebreek, dat ons nie meer onder voogde en bestuurders en 'n pedagogos hoef te staan nie, maar in die age of accountability kan kom staan en kan deurbreek in die krag van die ontvang van die Heilige Gees en kan leef in die heerlikheid wat ons deelagtig geword het in die seun. Jy het nou daardie toga ontvang, right standing, soos die verlore seun wat huis toe gekom het. Jy kan staan in right standing met nuwe skoene, met die seelring as die onderpand van jou erfenis en die nuwe kleed wat die filthy rags en jou not good enough uitgetrek is en jou worth net alleenlik leen wat Christus jou mee wou bekleed. Sy geregtigheid is so kosbaar. Vers 3 sê, so was ons ook. Met ander woorde, hy sê, ons was so. Ons was onder daai ouens. Onthou dit gemeente, dis wat Paulus sê vir hulle en ons sê dit vandag vir mekaar. Ons was onder daai pedagogos, daai tugmeester, totdat jy die vrotheid van jou kern verstaan het en besef het die oneindige liefde wat God deurgebreek het in sy seun. Nou staan ons in die belofte. Ons staan in die saad. Ons staan as kinders van Abraham, geregverdig deur die geloof, right standing, nuut aangetrek in accountability. En nou is jy in die Vader se huis. Jy gaan sit hier nou terug en sê, "Woohoo! Ek is nou so vry, ek hoef niks meer te doen nie." Nou leef jy vanuit elke belofte en goedheid en seën wat daar in die Vader se huis is, in die saad in jou oudste broer Jesus Christus. En leef jy in heiligmaking totdat jy jou laaste asem uitblaas op hierdie aarde. Jy is tuis in die huis van die Here tot in lengte van dae. Jy deel in hierdie vreugde en deelagtigheid. Hy sê, toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou. Met ander woorde, hy kom soos enige ander kind in hierdie wêreld. Sommige net as jy enige gender issues hoor vandag, is dit sommige net deur die skrif geneutraliseer. Dis net 'n vrou wat 'n kind kan baar. Dis die enigste manier hoe jy in hierdie wêreld ingebore word, deur 'n vrou. Dis die punt wat hy maak. God het die volheid van die tyd bepaal, toe sy seun, hy sê, uitgestuur is. Nou daai woordjie is so kosbaar, want wat hy eintlik sê is, Christus, die belofte, die saad, kom uit die kern van God. Hy word uit die goddelikheid, uit die kern van God uitgestuur, wat voor die grondlegging van hierdie wêreld al geheers en regeer en liefgehad het. Hy kom vanuit daardie kern om jou te bevry van die pedagogos en van die bestuurders en die voogte. Hy kom om vir jou erfdeel te kom gee. Hy kom om jou te besaai met al die geestelike seëninge wat in die hemel is. Het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet is, los te koop. Luister na die taal. Rede, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. En wanneer hy hieroor praat, dis baie voor die hand liggend, jy kan presies verstaan wat hy daar sê. In die volheid van die tyd is 'n kindjie gebore, 'n seun is gegee. Die heerskappy was op sy skouers. Hy is die wonderbare raadsman. Hy is die sterke God. Hy is die vredevors wat sou kom. En die skrif sê, hy het dit alles gedoen sodat daar iets sou gebeur. Jy losgekoop sou word en jy die aanneming, die son placement, die seun word geplaas in sy seun. Dis wat die woordjie in Grieks beteken, tot kinders ontvang. En weet wat? Interessant. Dis nie meer die woordjie nou hierso nepios
vir kinders nie, maar dis wel die woord huios, en dit beteken sonship, dit beteken deur wedergeboorte, dit beteken deelagtig aan al die beloftes wat God in sy seun gebring het. Dis wat ons aanneming nou beteken, jy is aangeneem, jy is in die Vader se huis geplaas, wat syne is, het jy nou ontvang, jy is seun in die huis, jy is vrygemaak, van nou af, in 'n ewige lewe in, tot in ewigheid. Soos Jesus sê, voorwaar as jylle my woord bly, sal jylle die dood en der ewigheid nie sien nie, want ons is bevry tot ewige lewe. Nou al reeds, jy hoef nie te wacht tot jou asem uitblaas nie, maar ons leef nou in hierdie Vaders huis met al die beloftes van aanneming, al die beloftes van deurbraak, al die beloftes van heerskappy, al die beloftes van goedheid en guns, maar ook al die beloftes van 'n heilige Vader. Dis waarin ons leef. Hy sê, en omdat jylle vers 6, omdat jylle kinders is, goeios, nie nepios nie, omdat ons is nou hier te doen van hier of verder, met seuns, omdat jylle nou seuns is, in sonship is, het God die gees van sy seun, ach, dis so kostbaar, die gees van sy seun in jylle harte uitgestuur, en hy roep, Abba, Vader, ek is nou verbind aan die Vader, en wie wat bring die bevestiging, is God sy eie gees, sy eie gees bring die standvastigheid en die roeping in jou hart, ek behoort nou aan 'n Vader. Ek behoort aan 'n Vader, aan 'n Papa. Ek behoort aan hom. Maar wat jy ook moet hoor, terselfde tyd, ek is bevry, losgekoop. Die boef is dood. Ek is uit die gevangenis vrygelaat. Ek leef nou in die vryheid. Nie om te gaan doen wat jy wil in die wêreld en soos die seun te gaan hoereer en jou geld te mors en uiteindelik op te eindig in 'n sloot van vernietiging nie. Jy het die vryheid om met right standing verseeld die belofte van jou erfgenaam met 'n nuwe kleed aan, nou 'n seun te wees, nie 'n dienskneg nie, 'n seun te wees in die huis van die Vader, Lukas 15. Joi! En omdat jylle kinders is, het God die gees van sy seun in jylle harte uitgestuur en hy roep, Abba Vader, die gees kan niks anders te doen nie, want die gees is die gees van waarheid, die gees van vryheid. Daarom is jy nie meer dienskneg nie, hoor wat sê die woord, dis nie ek nie, dis die woord van God wat dit sê, maar jy is kind, en ek sê weer, die kind hier in Grieks is nie nepios nie, dis huios. Dit beteken, jy is nou sonship, jy is 'n kind deur wedergeboorte, jy is 'n kind in heiligmaking, jy is uitverkoop deur die gees wat in jou uitroep en Christus in jou deurtrap en die lewe van oorwinning uitleef in jou binneste. Dit is die ontvanging en die kragtige werking van die gees. Hy verhelder die seun. Hy bring jou die belofte, hy werk dit uit in jou lewe. Daarom is jy nie meer 'n dienskneg nie, maar 'n kind. En as jy 'n kind is, weer eens huios, is jy erfgenaam van God, van Christus. Sien, dit is die amper die hakkies waarin hy vasvang van waar ons begin het en sê, jy kan erfgenaam wees, maar jy kan vir die res van jou lewe ou kindjie bly wat net geen verlange het na vaste kos nie, maar jy soek net na die melkbotteltjie. Jy soek na die een van jou, niks moet net vir jou gecompliseerd wees nie. Dis nie wat die woord ons vra nie, die woord vra groei. Groei in die volheid, beweeg saam met die gemeente, groei in die standvastigheid van die Here, staan vas in die oorwinning, groei in die diepte van die woord, verlustig jou en eet elke woord van God, laat jou hart versterk word deur genade, dis die terminologie van die Bybel, dit beteken nie jy is perfect nie man, dit beteken net jy die verlange om te leef vanuit die krag en die oorwinning van die Heilige Gees jou hele lewe lang. Ek kan nie glo dat jy enige mooier nuus, nie omdat ek het vir jou sê nie, uit die woord het kan hoor in hierdie tyd van ons lewe nie, is absoluut verstommend. En dan sluit hy af, of ek sluit af, hy sê, ek lees het sommer net, maar destyds toe jylle God nie geken het nie, het jylle die gedien wat van nature geen gode is nie. Maar nou dat jylle God ken, of liewe deur God geken is, hoe keer jylle weer terug tot die swakke en die armoedige eerste beginsels wat jylle weer van vooraf wil dien? Hoor wat noem hy die eerste beginsels? Swakke en armoedig. Die teenoorgestelde daarvan, in die huis van die Vader, as 'n seun, is daar nie swakke en armoedig nie, daar is oorwinnend en kragtig. Dis die teenstrydigheid hier.
So hoekom wil ons dan terugkeer? Hoekom wil jy die lieflike nuus van Jesus Christus, die evangelie van jou redding hoor in ons gemeente en dan soos 'n hond terugkeer na sy braaksel toe? Of soos 'n vark na die modder toe? Hoekom wil jy gaan staan enigsins in iets wat die vlees kan bewerkstellig? Hoekom wil jy weer die roeispane opneem in plaas van dat jy jou seil span na die lieflikheid van die wind van God's gees wat ons stuur? Die swakke en eerste beginsels, jy wil weer dit van vooraf dien. Jy neem dae en maande en tye en jare waar. En dan sê Paulus 'n baie interessante ding. Hy sê, ek vrees vir julle dat ek miskien te vergeefs aan julle gearbei het. Met ander woorde, kan dit wees dat alles wat ek vir julle gesê het, sê Paulus, verniet was, omdat julle eenvoudig net na julle eie hart toe op die ouene van die dag wil luister en sê, weet jy wat, hierdie is nie die evangelie van ons redding nie, ek gaan nie hieraan vashou nie. Moet nie die fout maak nie, gemeente. Paulus gebruik 'n baie sterk woord, ek vrees, ek is half angstig vir julle, dat ek miskien te vergeefs aan julle gearbei het, want julle begin weer iets doen, julle keer terug na die swakke, na die armoedige. En hy sê dit in vers 10, julle neem dae en maande en tye en jare waar. Ek los julle met hierdie woord, hy sê, laat niemand julle dan oordeel, Kolossense 2:16, in spys of in drank, of met betrekking tot 'n fees, 'n nuwe maan of 'n Shabbat nie. Hoor mooi wat sê hy, wat is daar die dinge? Hy sê wat 'n skaduwee is van die toekomstige dinge. So dit het 'n plek gehad, dit was die eerste beginsels, dit het 'n plek gehad. Maar nou is ons bevry, ons is verlos, ons nou van Nepios, wat onder baie goed gestaan het, is ons bevry tot Weos, kindskap, waar ons in die huis van die Vader staan. Ons leef nie nou meer in die skadu nie, ons staan nou in die lig van die Vader. Hy sê, alle dinge was skade wees van die toekomstige dinge, maar die liggaam behoort aan Christus. Hoor nou mooi, laat niemand julle van julle prys beroof nie. Al sou hy behaai in nederigheid en vereering van die engele en indring in wat hy nie gesien het nie, en sonder oorsaak opgeblaase wees deur sy vleeslike gesindheid, en nie vashou aan die hoof, aan die papa, aan Jesus Christus die saad nie, uit wie die hele liggaam deur die gewrigte en verbindinge ondersteuning ontvang en saamgebind word, en so met goddelikheid groei en groot word. Ek wil een vraag wat ek gou vinnig wil vra, lees ek net die laaste 3 versies. Hoe kan jy Kolossense 2 vers 19 gehoor het en gaan lees hom gou weer in jou huiskerk en praat dan met mekaar daaroor? Hoe kan jy dit hoor? Ek lees dit weer vir jou. Hoe kan jy nie vashou aan die hoof nie, uit wie die hele, dis wat die hoof doen, Christus, deur wie die hele liggaam, die gemeente, jy wat vandag hierna luister, deur die gewrigte en verbindinge ondersteuning ontvang en dat die woordjie saamgebind word? My sien, ons leef in so egocentriese me, myself en I era. Dis die siekte van ons tyd, of die infiltrering van duisternis, wat vir ons sê, dis nie belangrik dat ons saamgebind hoef te wees nie. Dis net eenvoudig absolute onwaarheid en regheid lynreg teen die skrif in. Die skrif sê, ons samebinding as huiskerk, as gemeente, lê nie in hoe lekker dinge ons saam gedoen het, dit lê alleenlik in ons almal se unieke, lieflike, uitverkoopte verlange aan die saad van die belofte, die erfgenaam Jesus Christus. Ons almal moet die hart heen sê, my hart klop, is om saam met jou broer en suster wat nou langs my sit, saamgevoeg te wees, saamgebind te wees, en goddelike groei te kan beleef, heiligmaking in die Vader se huis. Hy sê, as julle dan, vers 20, as julle dan saam met Christus die eerste beginsels van die wêreld afgesterf het, waarom is julle, asof julle nog in die wêreld lewe, onderworp aan insettinge, soos raak nie, smaak nie, roer nie aan nie, almal dinge, luister mooi, wat deur die gebruik bestem is om te vergaan, volgens die gebooie en die leringe van mense, wat alhoewel dit 'n skyn van wysheid het, ek sê weer, God het hy goed gegee, dit was kosbaar, dit was voogte en leermeesters en pedagogosse, dit het ons veilig bewaar, dit het gedissiplineerd oor ons gestaan, tot op 'n punt, dat die belofte sou kom, want alhoewel dit 'n skyn van wysheid het, ons ontken dit glad nie, in eie sinnige godsdienst en nederigheid, en in gestrengtheid, teen die liggaam, geen waarde het nie.
maar strek tot die versadiging van die vlees. Jy sien, hierdie goeie strek tot die versadiging van die vlees, totdat jy by 'n punt kom, waarmee ek verlede week afgesluit het en ek vandag weer afsluit. Totdat jy by 'n punt kom en so uitverkoop is aan die belofte Jesus Christus, as 'n huios, 'n seun in die huis van die Vader, jy leef nou in accountability. Mense haat hierdie woord. Dit is nie 'n charismatiese woord, dit is 'n skriftelike woord. Leef in accountability, laat ons na mekaar toe kom en sê, ek verlang om saam met jou fellowship voor die Here te, ek verlang om saam met jou saamgebind te wees, ek verlang om saam met jou te groei in die diepte en die heerlikheid van die Here, ek wil nie losgemaak wees van jou nie, en wat ons gaan saambind, is nie ons persoonlikhede nie, maar die liefde en die belofte en die erfdeel wat die Gees in ons lewend maak. Dan is ons nou nie meer onder veroordeling nie, want ons is in Jesus Christus, Romeine 8. En ons leef nie meer uit die vlees en wat die vlees wil versadig nie. Ons wandel nie meer daar nie, maar ons wandel na die Gees wat uitroep Abba Vader. Want die wet van die Gees van die lewe in Jesus Christus, dis die wet wat in ons hart heers. Die wet van die Gees van die lewe. Die wet van die Gees wat uitroep Abba. Die wet van die Gees wat ons ingedompel het in al die dieptes van die heerlikhede en al die geestelike seëninge en al die voltooidheid wat daar in Christus is. Die wet van die Gees van die lewe, dis alleenlik in Christus, Jesus, die saad van die belofte, het my vrygemaak. Jesus, het my vrygemaak. Vrygemaak tot heiligmaking. Vrygemaak tot oorwinning. Vrygemaak van die wet van die sonde van die dood. En ek los jou met hierdie woord, Romeine 6 vers 22. Maar nou dat jy vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan God as 'n seun, 'n huios in sy huis, het jy julle vrug tot heiligmaking. En uiteindelik sal dit uitloop tot die ewige lewe. Mooier en eenvoudiger kan ek dit nie vir jou sê nie. Ek is jammer as ek jou gefaal het vandag in eenvoud. Maar ek wil vir jou sê, in my hart is dit asof ek die volle prentjie net in eenvoud kan raak sien. En dan wil ek eindelijk afsluit saam met julle en ek wil amper vra, kom lof sing die Here, loof hom al wat lewe, buig dankbaar in aanbidding, buig dankbaar in aanbidding voor Jesus Christus, die Here. Broers en susters, mag ek vir julle vra dat julle asseblief in julle gebede sal dink aan Manitsa. Jy weet, ons allemaal verlang nog na Johan. Kan ek vra dat julle dink aan Fien van Aarde met haar gesondheid, wat wipplank ry. Erhard Boer, ek was in die week by hulle. Erhard moet nog 3 tappinge kry van chemotherapie. Hy het regtig ons ondersteuning en ons liefde nodig. Ons dink aan Nicoline Lou, wat onlangs in die hospitaal was. En ons wil vir haar en vir JP en Jandre bid. Ons wil regtig die Here vra om hulle te versterk en hulle in 'n pad van genesing vir hulle allemaal te bring. Mag ek dit van jou vra? Tannie Jenny Victor, ons wil saam met jou dink vir jou gesondheid altyd voor die Here. Ek wil sommer net dink aan hier so baie mense wat hulp nodig het en wat deurbrake nodig het. En die deurbraak lê in die saad. Dis lê in Jesus Christus. En ek vra dat julle asseblief nou tyd sal maak en regtig vir mekaar sal bid. Dis so kostbaar om net hierdie geleenthede te kan hê met mekaar te gesels. Ag, die Here behoed julle, die Here bewaar julle. Sing nou saam, bid nou saam, verheerlik die Here en laat die Gees absoluut uitroep. Ek het vergeet om te sê, daai uitroep van die Gees is die woordjie krat so in Grieks. Dis, ek gaan dit nou nie doen op die kamera, maar dan gaan jy nou opspring en skrik. Maar dis om uit te roep, Here, ons Here, Abba Vader, dit is om met passie dit uit te roep. Ek vra tenslotte 'n vraag. Hoekom krat so ons as die Springbokke wen? Maar hoekom verstaan ons nie dat ons sal krat so uitroep deur die Gees nou en eendag as ons by die Lam staan vir ewig? Ons gaan nie in die hoekie staan met toe monde omdat ons nie die liedjies ken nie. Ons gaan uitroep ten volle bors sing tot die heerlikheid van dit wat ons vanoggend gedeel het, dat ons erfgename geraak het, deur geloof geregverdig is, as gevolg van Jesus Christus, God se plan. Die Here seën julle, tot volgende week in die voortrekkersaal. Mooi bly!
life began like any other man, held beneath a mother's loving gaze. Somewhere between now and then, I lost the man I could have been. Deserves this cross, a suffering that should belong to me. And deep within this man I hang beside is the place where shame and grace collide. And it's beautiful agony. This is how love wins every single time. And climbing high upon a tree where someone else should die. This is how love heals the deepest part of you. Letting himself bleed into the middle of your wounds. This is what love says. Standing at the door, you don't have to be who you've been before. Silenced by his voice, death can't speak again. This is how love wins. Did you see this moment from the start? That we would drink this cup of suffering. I wonder, did we ever meet? Childhood games in dusty streets. For all my many sorrows and regrets, nothing could compare to just this one. That in the presence of my King, I cannot fall upon my knees. I cannot carry you up to your throne. You instead will carry me back home. This is how love wins every single time. Climbing high upon a tree where someone else should die. This is how love heals the deepest part of you. Letting himself bleed into the middle of your wounds. This is what love says. Standing at the door, you don't have to be who you've been before. Silenced by his voice, death can't speak again. This is how love wins. Can wash away my sin. Nothing but the blood, nothing but the blood. What can make me whole again? Nothing but the blood, nothing but the blood. 'Cause this is what love says. Standing at door, you
is how love wins.